Goeiemôre. Goeiemôre my geliefdes. Wie julle, ek 'n mens ding mos altyd as jy beantwoord iemand se vrae of jy lees iemand se berig of jy luister wat die persoon sê en dan kap jy terug. Of jy verdedig jouself. En vandag is dit maar net by my gaan dit as maar die opskrif van my tema is eintlik nog net, my titel is eintlik waarin glo jy? Waarin glo of glo jy? En nou kom iemand hier op die social en nou sê die persoon, ja, maar is jy God nie? En die persoon sê, ja, want ons word gebeheer deur die planete. Jupiter is nou die grootste planeet en hy is die Jupiter rol nou. Oké, in die ou jare het die mense ook geglo in die planete geglo, hulle het geglo in sterretekens en al die tipe goed geglo. En ek sê altyd toe die Khoi San hier was, toe hulle mos die Bybels gehad het, en toe kom Jan haar van ander kant af, van die VOC af, en hulle bring mos toe Bybels hulle saam, en dink Vasco da Gama, hulle het amper Bybels gehad. En hulle tyd, want toe was die Bybel al klaar daar. Ons kom agterna in die prentjie, toe kry ons ook maar agterna. Maar nou sê die mense, ja, maar ek sê, luister die vrou sê, as jy God, jy gaan nie meer verskil nie. Ek gaan nie meer jou stry nie. Ek gaan nie vir jou aanval nie. Want toe kom, jy het mos jou redes, hoekom jy so sê. En as ek nou terug wil gaan en ek kyk nou, hoe ek nou vanoggend wakker geword. Ek het vannag het ek eintlik nie baie geslaap nie, want hoekom? Hier is 'n muis in die kamer of wat iets, wat gekraak, krak, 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 gekrap is en ek het toe wakker gelê en ek het eintlik is besig om my boek te skryf en toe ek nog daarna wakker is. Of hy hier by 2 uur se kant is ek nog wakker, 3 uur is ek nog wakker. En ek het seker so agterna toe besluit ek my, ek staan op en maak, gaan verder met my boek, man. Is klaar geskryf, maar ek kyk maar die foute. Ek maak nie die foute nou reg, maar hier en daar kom maar ek hier en hoe ek miskien misgespel het of verstaan nie, miskien 'n veelfout of so. Ek drink 'n bietjie warm water, alles is goed om so gestel. Maar ook wat ek sê, en as ek nou terugdink, dan dink ek aan 'n vriend van my, hy sê sy ma het nog nooit vir hom 'n kerk toe gevat nie. Nog nooit. En hy sê, dat is hoekom hy maar nie, dat is hoekom hy maar sy hart vir die Here, soos hulle sê, die hart vir die Here gegee en die Here aangeneem het, soos hulle sê. Oké. En hy het vandag as hy pastor in sy bediening en hulle glo wat hulle glo. En ons het al beskil al en dan toe vind ek altyd nee, maar dit is mos nie die moeite werd. As daai persoon so glo, laat hy so glo as hy glo. Daai vrou sê ek kan nie, ek hoor my naam nie. Maar die dame sê sy glo nie aan God nie. En as 'n ander wat sê nee, maar hulle stem saam. Hulle het hulle redes. En so kan dit aangaan en aangaan. En ek, soos ek sê, ek by my se ander, my buurman se vrou destyds, as 'n ouma, toe sê my ma hulle vir haar auntie, ek het dit haar, ja, genoem maar. En sy het gesê, toe sy 'n kind was, toe sê die mense, die koms van die Here is naby. Sy is dood, haar man is dood, haar kind is dood, wat 'n groot man gewees toe ek nog 'n kind was. Hulle kinders is ook al dood, al sy vrou is dood, my ma is dood. Is ek nou nog, daar nou niks gekom nie. En dis hoekom ek maar nou, ons nog glo in verskillende hoe jy glo, en daar mense, ons moet nie mekaar op en uitmaak, en mekaar op en, ja, maar jy is nie reg nie. Wat 'n bewys het ek of jy aan hy persoon verkeerd is? Wat 'n bewys het ek dat ek reg is? Ek luister nou, ek kyk hier die storie van die Jehovah getuienis ook. Hulle kom hier, hulle, ook jy kan ook self sien, hulle kom hier om by die plek, huise om hulle. Hulle kom bedien ook nie woord, maar hulle gee vir jou hulle leerstelling, hoe hulle dit sien, hoe hulle sê dat 144.000 gaan hulle eendag saam met God wees, en die ander mense wat op gaan op die aarde bly. Mense glo het, mense glo het nie. So, ek respekteer wat jy glo, man. Ek respekteer jou siening, maar respekteer my siening, hoe ek het sien. So, ek het besluit, ek gaan nie meer op ander mense Kom en dit gee en net kritiseer en sê nee, maar jy is verkeerd. Want hoe weet ek jy is verkeerd? Daarom sê ek, hoe weet ek ek is nie miskien verkeerd nie. Iemand by ons kerk het eendag gesê dat sê maar daar is eendag sê maar hy sê maar jy het gewerk. Ek praat van ons hoe mos nou die getuieniswerke, né? Hy sê maar jy het nou gewerk, getuieniswerk gedoen onder die staan jy vir die mense en so en so. En jy gaan dood. En daar is 'n hemel. Gaan jy verlore wees? Nee, jy gaan nie verlore, jy moes gewerk, daar jy moes hemel toe. Toe sê hy, en die sê Adam sê maar jy het gewerk en daar is nie 'n hemel nie. Jy dan weer gewen. Jy het gewen, maar as daar een was, dat jy mos hemel toe gaan. So as jy nie gewerk het nie, dan kan jy mos nie hemel toe gaan. Dit is maar soos wat die ding is. En dis hoekom ons glo en mense gaan mee verskil. Hulle gaan bly mee verskil en sê nee, dis so nie, nee, so die Bybel sê, die Bybel sê dat. Maar mense het hulle siening. Al wat ek net weet is ek is deur genade wat ek vandag kan sit en God se naam kan prys en kan loof. Dankie sê vir 'n lange nag wat hy my uitgespaar, of ek nog geslaap het, of ek geslaap het nie. Klaar. Maar hy het my uitgespaar, ek sit vandag hier, ek kan met julle praat. Maar by van ons word te geneig om mekaar sommer nou net aan attack, ons attack mekaar. Ek was ook in die kerk wat ek in behoort, iemand nou eendag gesê, oh, getuig ons al weer op TikTok. Dis nie 'n getuigie, man. As jy by jou plek is en iemand praat van jou sleg of iets wat jy nie saamstem nie, dan gaan jy maar sê hoekom. Jy gaan hom mos wys. Nou, dis maar al waar het gaan. Dus ek sê, daar is kyk so die kerk wat my neef in agterna gegaan het. Ek noem het. Hulle was eers die Mormons gewees en toe gaan hulle onder die kerk van Jesus Christus in die laaste dae. Hy is maar net 'n voorbeeld. Mense, daai mense, toe die mense, daai jaar toe hulle kom, en uit die USA toe, hulle vir die mense kos gegee, geld gegee, kos gekoop, om te kan lewe, om 'n bestaan te maak. En dit het die mense getrek na hulle toe. En hulle is nou nog daar, hulle kry nou meer kos nie. Maar hulle is getrek tot daar. En dis die storie hoe iemand het vir jou iets gegee wat vir jou getrek het, wat jou laat gelukkig voel het. En dis die storie, mense. So ek wil vir mekaar sê, mense. Ons maar kyk dis mense, kyk hier soos die Hindoes en die ander mense. Hulle glo in 'n beeld. China, hulle glo in 'n beeld en party sê as jy God nie, Rusland sê as jy God nie. Hulle vier die Kersfees nie. Ek hoor nou hulle sê die moslems, van die moslems, vier ook half saam met ons Kersfees. Maar nie in so 'n lyn wat verstaan, hulle is ook maar net, is mos family wise, man. En van ons mense glo ook, nie ons nie. Ons vier ook saam met hulle, want hulle nooi vir ons, kom, eet 'n stukkie by ons, niks sleg by bedoel nie, en dan geniet ons ons en is klaar, ons het dit gevier saam met hulle. Dieselfde, want dis jou families, ek kan nie help dat ek familie het wat moslems is, of blankes is, of Africans is, of wat, ek kan nie, ja, jy kan nie voor, hulle sê jy kan nie familie kies nie. So mense, ons maar net die saak reg bekyk en as ons mekaar minder attack, ook ek was een van gewees, ek vra julle maar verskoning mense, vergewe my maar, as ek jou te nagekom het. Maar as jy 'n ouer mens word, so hyper word 'n mens. En dan begin 'n mens sit en dink en dan begin jy te sien. Dat wil sê te sien bedoel ek die verstaan, verstaan jy? Waaroor die ding en ek gaan maar mense in elk geval, ek weet ek het nou 'n bietjie lank gepraat, maar is lekker om te praat, jy is so gesellig, daar kom jy nie, jy kan nie einde kry sommer nie, man. Maar in elk geval mense, lekker dag verder vir julle. En ons moet nie mekaar tikkie. En dis onnodig dat mekaar tik en mekaar delete van die groeps af en lelik mekaar weer. Dit is nie waarvoor die websites daar vir ons geplaas is nie. Goddelike, lieflike dag vir julle, né?